Die leerlinge van die hoortechniese skool Karel de Wet is aan die voorpunt van innoverende boerderymetodes. Voedingsstowwe in vistenke se watervoet gruisbedekkings waarin groente geplant is. Die gruis dien as 'n filtreerstelsel en die water word dan in die vistenk teruggepomp. Geen ekstra kunsmis word benodig nie. Die kurpers word verkoop as 'n alternatief vir stokvis. En daar kan byvoorbeeld tot 26 ton spinasie per jaar geproduseer word uit een bak. Hierdie stelsel hou hitte baie beter in. Ons kan enige tyd van die jaar enige tipe groente plant. En dan per oppervlakte gewys kan ons hierso 10 keer meer produseer as wat ons buite op die droëgrond kan produseer. Twee maatskappye, Inmed en Air Products, help die skool met die projek. Not only are you encouraging the children to farm by using a different method, but you're also helping the environment with the climate and utilizing less of our water. Die leerlinge sê omdat hulle die hele groeiproses self kan beheer, is hulle altyd verseker van gesonder produkte. Ek dink hier is die beste volhoubare en is 'n organiese geslote stelsel wat volhoubare produksie sal verseker. Hierdie projek help om ons skool se voedingsskema te bevorder en die minder bevoorregte kinders in ons skool te help sodat hulle in die aande met 'n vol maagie kan gaan slaap. Die skool wil ook met die Universiteit Stellenbosch skakel om meer navorsing oor die soort boerdery te laat doen. Gerard Pretorius, E-nuus, Vanderbijlpark.